drievoudige of enkelvoudige onderdompeling. Nie alleen is daar in die kerke wêreld meningsverskil oor onderdompeling en besprinkeling nie. Maar daar is ook 'n meningsverskil oor moet dit drievoudig wees of enkelvoudig. Nou, as grondteks wil ons vanaand Matteus 28 vers 19 gebruik in die Bybel waar Heer Jesus die doop ingestel het. En in Matteus 28 vers 19 staan daar, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Dus die basis waarop ons die drievoudige onderdompeling vanuit die Bybel regverdig. Nou wanneer ons na hierdie teks kyk, dan sien ons dat die getuienis vir drievoudige onderdompeling is oorweldigend. En wel in die lig van die volgende. Eerstens, die oorspronklike betekenis van die woord doop, oftewel baptizo in hierdie vers, wys vir ons dat dit 'n meervoudige handeling is wat uitgevoer moet word. So ons kyk eerstens na wat sê die oorspronklike taal, die Griekse taal waarin die Nuwe Testament geskryf is, en die woordjie baptizo word in hierdie vers vir doop gebruik. Nou, omdat ons nie almal onderleg is in die Griekse taal nie, het ek het goed gedink om vir u te wys op 'n aantal gesaghebbende woordeboeke. Ons praat eintlik in die teologiese taal van leksikons, maar dit is nou maar woordeboeke in boeretaal waarin daar gekyk word wat die betekenis van die Hebreëse teks of die Griekse teks is. So ek het vir jou 'n aantal woordeboeke wat ek wil voorhou. Die eerste is Little and Scott's se definisie. Nou ek gaan dit vir u lees soos wat dit daar staan in Engels. Baptizo, hulle sê dit beteken to dip repeatedly, om herhaaldelik te onderdompel. Dip under, to bath, to baptize. En dit kom van die stamwoord bapto, wat beteken om to dip, or to dip under. Latyns is om to emerge, to dye, to color, ensovoorts. En waarna ons eintlik moet kyk, sê hierdie mense, en dis 'n baie gesaghebbende woordeboek, hierdie Little and Scott. Ons moet kyk na die agtervoegsel. Note that the suffix zo in baptizo denotes a repetitive action. Daar kan die woordjie omkring sien, zo. Nou daardie agtervoegsel beteken dit is 'n herhaaldelike handeling. Om herhaaldelik te onderdompel, dis wat die woord baptizo beteken. En daardie agtervoegsel sou wys vir ons dit moet herhaaldelik wees. So 'n baie gesaghebbende woordeboek. Die volgende een is 'n sekere Grimm's Lexicon of the New Testament, which in Europe and America stands confessedly at the head of Greek lexicography. So hierdie Grimm persoon in Europa en Amerika is hy een van die gesaghebbende persone wanneer dit kom by die Griekse taal. En hy sê ook dat baptizo beteken to dip repeatedly, om herhaaldelik te onderdompel. Ons kyk ook na 'n paar ander woordeboeke, die Strong's Konkordansie, baptizo, daar sien jy die Griekse woordjie in Grieks geskrywe. Hy sê ook dit beteken to dip repeatedly, om herhaaldelik te onderdompel. Donegan, hy sê ook to immerse repeatedly. Dit is wat die woord beteken, om herhaaldelik te onderdompel. Ons kyk na Passow. Hy sê ook to immerse often and repeatedly, om herhaaldelik te onderdompel. Bretschneider sê to immerse into water or submerge, to dip or wash repeatedly.
Dis wat baptizo beteken, om herhaaldelik te onderdompel. Ons kyk na 'n sekere tyre, hy sê ook to dip repeatedly. So reg deur die bank, al die gesaghebbende woordeboeke sê dit is om herhaaldelik te onderdompel. Dis hoe mens na die Griekse taal gaan kyk, die konstruksies, wat dit beteken. Soos ons na Matteus 28 vers 19 kyk, die woordjie baptizo, dan sê hy om herhaaldelik te onderdompel. So, vanuit die skrif sien ons, dat die getuienis dus daar is, vanuit die grondtaal, dus hoekom ons drievoudig onderdompel. Baie interessant, in 2 Konings die 5de hoofstuk, lees ons waarna Aman, wat melaats was, na Israel moes reis, en hoe dat hy na die profeet gekom het, en die is uit die huis uitgekom, die het vir hom gesê, man, gaan duik 7 maal in die Jordaan, en jy sal rein wees, jy sal genees wees, en toe het hy natuurlijk eers kwaad geword, en sy diensknecht het hom omgepraat en gesê, man, as hy vir jou iets groots gevra het, sou jy dit gedoen het, gaan duik nou maar 7 maal in die Jordaan. Nou is dit interessant, dat van die joodsprekende jode, die grieksprekende jode, die jode het Hebreeus gepraat, eindelijk meer Aramees, maar van hierdie Grieks sprekende jode, wou die Oud Testament vertaal in Grieks, hy was tot dusver net in Hebreeus geskrywe, maar daar was grieksprekende jode, wat ook die Oud Testament in Grieks wou gehad het, en toe het hulle 70 persone aangestel, om die Hebreeuse Oud Testament te vertaal in Grieks, en hulle die Septuaginta genoem. Nou is dit net interessant dat in 2 Konings 5 vers 14, waarna Aman 7 maal in die Jordaan moes duik, die Hebreeuse woord vir onderdompel, namelijk tabal, dis die Hebreeuse woord vir onderdompel, tabal. Dit is vertaal toe hulle die Oud Testament na Grieks toe vertaal, toe het hulle die woordjie baptizo daar gebruik. Wat beteken herhaaldelike onderdompeling? Hy moes 7 maal onderdompel word. So getrou aan die Griekse betekenis, het hulle dit dan ook uit die Hebreeus met baptizo vertaal in die Oud Testament in die Septuaginta. Die tweede getuienis wat drievoudige onderdompeling onderstreep, is die feit dat die Griekse kerk, wat toch hulle eie taal ken, drievoudig onderdompel. Nou die Griekse kerk doop kinderkies, nie besprinkeling, daar is een groot verskil tussen besprinkel en doop. Besprinkel is om te sprinkel, om te doop is om onder te druk, to dip. En daar is een foto van een priester in die Griekse kerk wat een babaikie onderdompel. Hulle onderdompel babaikies en hulle onderdompel hulle 3 keer. Die Grieke verstaan Grieks, dis hulle taal. En al sou hulle dan nou dwaal wat die kinderkies aan betref, een mens doop nie klein kinderkies nie, hulle word aan die Here gewy, volgens Markus 10 vanaf vers 13. Maar hulle weet wat beteken die woordjie baptizo. Herhaaldelike onderdompeling. En jy kan maar reg deur die bank gaan kyk, wanneer die Griekse kerk doop, dan doop hulle, en hulle onderdompel drievoudig. Hier is een artikel van die Griekse kerk, The Pantalogia says, the Greek church is that part of the Christian church which was first established in Greece and is now spread over a large extent of country than any other established church. Amid all their trifling rites, they practice triune immersion. Hulle praktiseer drievoudige onderdompeling, hoor nou daar, which is unquestionably the original manner. Vir hulle is dit nie eers 'n saak nie, dis iets wat uitgemaak is vir hulle,
drievoudige onderdompeling. Hier is 'n ander persoon wat oor die Griekse kerk skrywe. Ek weet nie hoe mense dit reg uitspreek nie. Rikout ses, tries, dipping, driemalige onderdompeling, or plunging. This church holds to be as necessary to the form of baptism as water is to the matter. State of the Greek Church, pagina 163. Weer eens, drievoudige onderdompeling. Hier is ook 'n persoon wat oor die Griekse kerk skrywe, writes and Serum Greek Church, pagina 192. Dr. King says, the Greek Church uniformly practices the trine immersion undoubtedly the most primitive manner. Ongetwyfeld, soos wat dit in die eerste kerk voorgekom het, drievoudige onderdompeling. So, ook die Griekse kerk, wat een van die oudste kerke is, naast die Rooms-Katolieke kerk, onderdompel drievoudig. Hulle verstaan hulle taal. Maar verdere getuienis vir drievoudige onderdompeling is natuurlik die kerkgeskiedenis. Kom ons kyk 'n bietjie, wat leer die kerkgeskiedenis ons? Nou ek het daar by my huis, het ek 'n boekie van professor H.F. Stander en J.P. Lou. En as ek het so mag sê, op daardie stadium was hulle groot geleerdes in die NG Kerk. En hulle het 'n eerlike studie gaan maak van die geskiedenis van doop. Hulle het nie vanuit die Bybel gaan skrywe nie. Hulle het gegaan en hulle het na die geskiedenis gaan kyk oor hoe gedoop is in die Bybel en hoe gedoop is in die eerste kerk, wat die geskiedenis leer. En hulle is van die gesaghebbendste persone in die hele wêreld, veral professor Lou, wanneer dit kom by hierdie sake. En hulle sê in daardie boekie, The Baptism in the Early Church, daar verwys hulle na 'n geskrif, die Didagei. Didagei beteken onderrig, didaskos. As jy 'n onderwyser is, as jy didaskalos, jy onderrig. Dis die Griekse woord vir onderrig. Nou, die apostels van die Here Jesus Christus, daar is mense wat hulle leerstellings saamgestel het, en hulle het die Didagei genoem, 60 na Christus, met ander woorde, 30 jaar na Christus gekruisig is. Was hierdie leerstuk in omloop, en in Didagei 7 haal die genoemde skrywers aan op bladsy 19 van hulle boek die volgende. Onthou nou, dis mense wat baie naby aan die tyd van Christus geleef het. And concerning baptism, baptize thus, having first rehearsed all these things, hulle moes oor die doop praat, die woord moes verkondig word, baptize into the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit in running water. Onthou, dit kom nie die Bybel uit nie, dis hoe hulle dit gedoen het. But if you do not have running water, baptize into other water. And if you cannot in cold, then in warm. But if you have neither, pour water 3 times on the head in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Wat ek hier vir u wil wys, dit was 'n drievoudige handeling wat hulle uitgevoer het. Dan was daar 'n ander groot persoon in die kerk 170 na Christus by die naam van Hippolytus. En hy word oor die algemeen deur moderne kenners beskryf as die outeur van 'n werk by die naam van the Apostolic Tradition. Met ander woorde, die tradisie wat die apostels van die Here gehad het. En op bladsy 62 van hulle boekie haal hierdie skrywers aan uit hierdie Apostolic Tradition. En luister nou mooi. Daar vertel hulle hoe hulle gedoop het in die vroeë kerk. Let him who baptizes him lay his hand on him saying thus. Met ander woorde, die persoon wat gedoop het, moes sy hand op die doopeling lê en vir hom hierdie vraag vra: Do you believe in God, the Almighty Father? And he who is being baptized shall say, I believe.
Die een wat dan gedoop word sal sê ek glo in God die almagtige Vader. Then immediately holding his hand placed on his head he shall baptize him once. As daardie persoon sê ja, ek glo in God die almagtige Vader, dan het hy hom eenmaal onderdompel. Kom ons gaan verder. And then he shall say, do you believe in Christ Jesus, the Son of God, who was born of the Holy Spirit and of the Virgin Mary, and was crucified under Pontius Pilate, and was dead and buried, and on the third day he rose alive from the dead, and ascended into heaven, and sat at the right hand of the Father, and will come to judge the living and the dead. And when he says, I believe, he is baptized again. So nadat hy gedoop is in die naam van die Vader, word daar vir hom gevra, glo jy in Jesus Christus? As hy sê ja, dan is hy gedoop in die naam van Jesus Christus. So hy is vir 'n tweede keer onderdompel. Verder, and again he shall say, do you believe in the Holy Spirit and the Holy Church and the resurrection of the flesh? He who is baptized shall say, I believe. And so he is baptized the third time. So hy is onderdompel elke keer as hy bely in een van die drie persone van die drie eenheid. So ook die kerkgeskiedenis wys vir ons dat drievoudige onderdompeling was die manier waarop gedoop is. Kom ons kyk na ander persone uit die kerkgeskiedenis. 'N Persoon met die naam van Basil, 360 jaar na Christus sê, by three immersions, the great mystery of baptism is accomplished, referring to trine baptism. Daar kan jy sien waar dit uit aangehaal is. So, ook 360 jaar na Christus, sien ons dat is drievoudige onderdompeling toegepas. En net so vertussen ingooi, die kinderdoop het eers hier in die jaar 400 na Christus verskyn, as 'n dwaalleer van die Rooms-Katolieke kerk. So van die begin af was 'n drievoudige onderdompeling. 374 na Christus, 'n man met die naam van Cyril, sê, candidates are first anointed with consecrated oils. They are then conducted to the layer and asked three times if they believe in the Father, Son and Holy Ghost. Then they are dipped three times into the water and retire by three distinct efforts. Weereens 374 na Christus, drievoudige onderdompeling. Dit dan wat die grondteks van die Bybel sê, dit wat die Griekse kerk sê, wat tog hulle eie taal ken, en dit wat die kerk geskiedenis sê, dit was net so 'n bietjie agtergrond waar dit vandaan kom. Maar die eintlike doel van vanaand se boodskap, die ryke betekenis van drievoudige onderdompeling. In die eerste plek is drievoudige onderdompeling 'n pragtige uitbeelding van die drie enige God waarin ons glo. Daar is drie persone, maar daar is net een God. Drie persone in die Godheid, die Vader en die Seun en die Heilige Gees, maar dit is een God. Dit word uitgebeeld deur drie handelinge. Drie keer onderdompel is 'n drievoudige handeling, maar dis een doop. Is nie drie dope nie. Dis een doop, maar 'n drievoudige handeling. Dit beeld die drie eenheid uit van ons God wat ons aanbid. En dit sluit aan by 1 Johannes 5 vers 7 wat sê, want daar is drie wat getuig in die hemel, die Vader, die Woord, dit is Jesus, en die Heilige Gees, en hierdie drie is een. Verstaan nie? Die drie eenheid. Drie persone, een God. En dit word dan uitgebeeld deur drievoudige onderdompeling. In die tweede plek beeld dit uit die verhouding met elke persoon in die Godheid. Ons het nie net met Jesus 'n verhouding nie. Ons het ook met die Vader 'n verhouding en met die Heilige Gees 'n verhouding. En dit word uitgebeeld
deur die drievoudige onderdompeling. In die naam van beteken in Bybelse konteks persoon. Want my broeder en suster, as ons na Matteus 28 vers 19 kyk, dan sê dit, en doop hulle in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Nou, dis nie een naam nie, wat is die naam van die Vader? Ons weet die naam van Jesus, van die Seun is Jesus, maar wat is die naam van die Heilige Gees? So, net uit die Afrikaanse oogpunt, uit die taalkundige oogpunt, gaan dit nie oor die naam van een persoon nie. Maar as ons teruggaan na die agtergrond van die Bybel, wanneer die Bybel sê in die naam van, dan verteenwoordig dit 'n persoon. Met ander woorde, die persoon van die Vader, die persoon van die Seun, en die persoon van die Heilige Gees. Dis wat dit beteken. En daarom as 'n mens drievoudig onderdompel word, dan spreek dit van die verhouding wat jy het met elkeen van daardie persone in die Godheid. Met ander woorde, letterlik, as jy dit direk so vertaal, Matteus 28 vers 19, staan daar, into the name of. Met ander woorde, ons word ingedoop in 'n verhouding met elkeen van die drie eenheid. Dis waaroor dit gaan. 1 Johannes 1 vers 3 sê, want wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons aan julle, sodat julle ook gemeenskap met ons kan hê, en ons gemeenskap, fellowship, is met die Vader en met sy Seun, Jesus Christus. Ons kan nie met die Vader en met die Seun gemeenskap hê, sonder die werking van die Heilige Gees nie. So al drie persone is betrokke, wanneer dit kom by die verhouding wat ons het, met hulle as gelowiges. So, hier sien ons dan wat dit beteken. Dit beeld in die derde plek ons posisie ten opsigte van elk van die drie eenheid. So, as het eerstens gesien, dit beeld die drie eenheid uit. In die tweede plek beeld het ons verhouding uit wat ons het met die drie eenheid. Ons het met die Vader verhouding, met die Seun verhouding en met die Heilige Gees. Maar, dit beeld ook ons posisie. Wat is ons posisie ten opsigte van die drie eenheid? In die eerste plek ten opsigte van die Vader. Kolossense 3 vers 3 sê, want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Met ander woorde, as ek dan nou ondergedruk word vir die eerste keer in die naam van die Vader, dan sê ek, soos wat die water my toemaak, so is ek met God die Vader toegemaak. Ek is verborge in God die Vader deur Christus. So, my posisie ten opsigte van God die Vader, ek is in Christus met hom toegemaak. Dis my posisie. Ek is in God. In die tweede plek, ten opsigte van die Seun, en dis waar die meeste klem gelê word, wanneer ons oor die doop preek deur al die jare heen, op hierdie waarheid, maar dit is maar net deel van 'n waarheid. Soos wat ek glo u vanaand agterkom, die doop gaan oor veel meer as net 'n begrafnis en 'n opstanding. Wanneer dit kom by die tweede indompeling, wanneer jy in die naam van die Seun onderdompel word, dan gaan dit oor ons posisie ten opsigte van hom. Ons sterwe en ons begrafnis en ons opstanding saam met hom. Romeine 6 vers 4 sê, ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Wat is my posisie ten opsigte van Jesus Christus? Omdat ek hom aangeneem het as my verlosser, beteken dit, ek vereenselwig my met die dood wat hy gesterf het. Ek sê, soos wat hy gesterf het, het ek ook gesterf by my bekering. Soos wat hy begrawe is, vereenselwig ek my met sy begrafnis. Dis hoekom ek onder die water begrawe word by my doop. Ek vereenselwig my met sy begrafnis. Dis ook ek wat begrawe word.
Maar soos wat hy uit die dood uit opgestaan het, so vereenselwig ek my met sy opstanding uit die dode, wanneer ek uit die water uit opstaan, sê ek, soos wat hy opgestaan het, het ek ook opgestaan in 'n nuwe lewe. Dis my posisie ten opsigte van die Seun. In Christus het ek gesterwe vir die sonde en vir my ou lewe. As ek begrawe en in Christus het ek 'n nuwe lewe begin. Dis waar oor die tweede indompeling handel. Dan in die derde plek, wat is my posisie ten opsigte van die Heilige Gees? Dit gaan hier oor sy inwoning in ons. Die eerste keer toe ons ingedompel is, het ons gesê ons is in God die Vader verborgen, so ons is in hom. Maar hoe kostbaar is dit by die derde indompeling? Nou is dit nie meer net, ons is in God die Vader nie, maar by die derde indompeling gaan dit daar oor, God is ook in ons, deur sy Heilige Gees. Dis die werk van die Heilige Gees om die Vader en die Seun teenwoordig te maak in ons lewe. En dis waar oor die derde indompeling gaan. Johannes 14 vers 16 tot 17 sê, en ek sal die Vader bid en hy sal julle 'n ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. Die Gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie sien nie en hom nie ken nie, maar julle ken hom omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Dis die ryke betekenis van die drievoudige onderdompeling. By die derde indompeling sê ek, ek is nie net in God die Vader nie, ek is nie net een met Christus se sterwe, begrafnis en opstanding nie, maar God is ook in my, deur sy kosbare Heilige Gees. Dis my posisie. Ek in hom, en hy in my. Dan my broeder en suster in die vierde plek, 'n verdere betekenis van die drievoudige onderdompeling, dit bevestig ook die 3 dae en die 3 nagte, wat die Here Jesus in die graf was. 3 dae en 3 nagte. Maar net 'n mooi prentjie daarvan. Die 3 dompelings, dui elkeen op 'n dag en 'n nag wat hy in die graf was, waarna hy opgestaan het. Nou my broeder en suster, ons is amper klaar. Wat dan van Handelinge 2 vers 38 en soortgelyke verse, want by hierdie vers het daar baie dwaling ontstaan. Want in Handelinge 2 vers 38 staan daar, laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus. Daar is mense wat nie aan die drie eenheid glo nie. Hulle sê daar's net een persoon en dis Jesus. Hulle glo nie aan die Vader en aan die Seun nie. Ons noem hulle in die omgangstaal in die kerke wêreld the Jesus only. En hulle is ook Pinkster. So hulle sê daar's net een persoon en dis Jesus. En wanneer hulle doop, dan doop hulle nie in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees nie. Hulle doop net in die naam van Jesus. Een keer se dompeling in die naam van Jesus. En hulle gebruik hierdie skrif in Handelinge 2 vers 38. En ander skrifte in Handelinge wat op dieselfde neerkom. En dan sê hulle, kyk, daar staan dit, laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus. Maar nou wil ek u net 'n bietjie terugvat na waardeur Jesus die doop ingestel het. Jesus het die doop ingestel in Matteus 28 vers 19, wat ons gebruik het as ons grondteks vanaand, waar hy gesê het, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou, wat ek julle beveel het. Daar stel hy die doop in, en hy gee sy disippels opdrag om so te doop. En nou in Handelinge tree hulle toe tot die bediening, tot die praktyk van bediening, en waar hulle dan onder andere ook die doop bedien. En dan sê hulle vir mense wat tot bekering kom, laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus. Dit klink aanvanklik 'n bietjie verwarrend, maar u gaan nou die prentjie mooi verstaan. In Handelinge gaan dit oor in wie se gesag daar gedoop word, en nie oor die doopsformulier
soos in Matteus 28 vers 19 nie. Met ander woorde, wanneer die disippels begin optree in Handelinge, dan en hulle wil mense doop, dan sê hulle eintlik vir die mense, julle moet gedoop word, nie op ons gesag nie, maar op die gesag van die Here Jesus. Hy het die opdrag gegee, en sy gesag moet eerbiedig word. Het hy die prentjie? So, Handelinge gaan nie oor die formulier nie, Handelinge gaan oor op wie se gesag doop ons. Die metode van doop is, in Matteus klaar vir ons duidelik gemaak, herhaaldelike onderdompeling in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. In Handelinge word daar net vir ons gesê, ons doen het op grond van die gesag van Jesus. Handelinge gee ons dus die bron van die gesag, Jesus, en Matteus gee vir ons die formulier van doop. En as die mens dan nou kyk na Handelinge 2 vers 38 se letterlike betekenis, dan staan daar eintlik in Handelinge 2 vers 38, laat elkeen van julle gedoop word op gesag van Jesus Christus. Dit sou die beste vertaling wees. Laat elkeen van julle gedoop word op gesag van Jesus Christus. Hoe moet jy gedoop word? Ons het reeds gesien, in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Ons laaste skrif is 2 Timoteus 2 vers 7, Jy het nou baie dinge vanavond gehoor, en ek sluit my boodskap af, die vir u te sê, dink na oor wat ek sê, en mag die Here vir u insig gee, in alles. Baie dankie broeder en sister, mag die Here u baie, baie ryklik seën. Baie dankie broer Johnny.